Hallo mense, ek is oom Koos van die Groot Karoo. Ek staan hier by Frans Ludik. Hy is 'n skrywer. Ek het ook sy boek in my hand. The Sentinel Awakes. Baie diep betekenis is 'n boek so 'n bietjie, hoe sê hulle in Engels, science fiction. Frans, jy moet nou vir ons vertel waaroor die boek gaan en waar jou inspirasie vandaan kom, en jy sê dis nie 'n boek sommer so 'n jakkals en wolf storie nie, dis 'n diep storie. Ja. Vertel gou vir ons 'n bietjie van die boek. Dit is nou nie 'n lawwe storie of 'n maklike storie om te lees van mense wat nou in die ruimte rondreis en aanjag en kattekwaad doen nie. Hierdie is 'n dieper ding, dit is meer 'n geestelike boek, maar ook met die fisiese betrokkenheid van mense, waar die mag van die donker teen die mag van die lig beklei, waar die donker mag eintlik wil oorheers, wat eintlik nie mag gebeur nie, maar hy het daardie gevoel gekry dat hy wil oorheers en hy gaan oorlog maak. En as daardie soort ding aangaan, dan word die hele ruimte soos ons dit ken, die universe, word dan omvergewerp. Dit is die stryd waarin ons op die oomblik staan. Dit is volgens my mening waar ons nou staan. As dit aangaan, gaan dit natuurlik meen dit is die einde nie net van ons wêreld nie, maar van die hele sterrestelsel en die hemelruim en so aan. Maar ek dink gelukkig vir ons, ons lewe nie net in een hemelruim nie, universe nie. Daar is miljoene der miljoene ontelbare universes, hemelruime. En daar buite is geestelike wesens wat baie meer of verder gevorder is as wat ons is en ons geestelike wesens. En hulle hou alles dop en hulle maak seker dat dinge werk. Hulle sien dan dat in hierdie hemelruim raak dinge 'n bietjie de mekaar en daar behoort nie so oorlog te wees nie, en dan sal hulle inkom en dinge weer op dreef bring. Okay, so as jy nou die diep storie wil hê, dan moet jy die boek kry. Nou die boek is op die oomblik net in Engels nog beskikbaar. Hy is net in Engels beskikbaar. Gaan jy hom in Afrikaans oorsit of miskien nie op die stadium nie? Ek dink nie op hierdie stadium nie. Van my ander boeke, ek het 'n reeks van boeke hier. Ja, daar is die boeke almal. Hierdie Cranky William boeke sal nog gedruk word en uitkom, alhoewel hulle beskikbaar is as e-boeke op die oomblik. Maar hulle het ek vertaal in Afrikaans, wat 'n bietjie moeilik was vir my. Maar dit moet nog geredigeer word en As mense die boek online kan hulle by jou bestel. Ja. Ons gaan die besonderhede aan die eind van die video opsit. Ja. Op die oomblik is die boek Hy is beskikbaar. by jou beskikbaar. Hy is as 'n fisiese boek. As 'n gedrukte boek is hy by my beskikbaar. Soos hy hierdie. Ja. En mense kan of op my e-posadres gaan of my vrou Sharon bel en 'n bestelling plaas, dan sal die boek gestuur word aan hulle. En jy gaan hom sommer teken ook. Ek sal hom teken met graagte. Ja, die boek kos iets so 327 bladsye, ek dink. En hy kos nou R250 per boek. So boekwinkels en handelaars en almal kan die boek vat. Dis 'n baie diep boek hierdie en ek glo hy gaan baie goed verkoop. Nou maar kyk, Frans, ek is ook besig om 'n boek te skryf. So ek sal miskien jou hulp vra. As jy nou vir iemand wat 'n boek wil skryf moet raad gee, wat sal jy vir hom sê? Dit moet alles van jou kop afkom. Oorspronklik. Ja, dit moet van jou af self kom. Jy kan nie daar sit en 'n storie opmaak nie, want dit is dan net 'n opgemaakte storie. Dit is wat 'n leser sal sien. My boeke Dink ek nie eers oor nie. Ek gaan net en ek skryf. Ek skryf wat hier binne in my kop is. Dis so seker wat hulle sê, inspirasie. Ja, maar is alles hier, jy weet. Ek het daai inspirasie. Ek het nie daai ding wat hulle noem 'n writer's block nie. Ek kry dit nie. Want alles kom net uit. Dit kom net uit. Asof dinge na my gestuur word, jy weet. Nou, wie het die boek vir jou uitgegee? Jy homself uitgegee, wat jy uitgewer gehad? Nee, ek gee homself uit. Ek laat hom net druk deur 'n drukker hier in Kaapstad. Dan ons het nou net begin om die boek uit te gee. Ons doen dit self. En dan sal my vrou nou ook op lyn gaan waar mense dit kan bestel op lyn. Of bel en besonderhede gee en dan stuur ons die boek aan. Maar kyk, al my followers wat nou oor die wêreld kyk, dis nou van Nieu-Seeland af reg om die wêreld tot weer in Skotland en Nieu-Seeland en oral. Julle moet Frans se boek kry, dis 'n baie diep storie hierdie. Ons gaan die besonderhede aan die eind van hierdie video sit. Julle kan die boek by Frans bestel as die vrou in kontak en ondersteun vrou Frans dat die vir ons nog 'n storie kan skryf. Frans, baie dankie dat ons met jou kon gesels. Dis 'n plesier, maar Kobus, as ek nou net kan bysit in Engels. I would like Ja, praat maar Engels. I would like everyone to understand that my home language is English. But when you do read the book, I really ask people to open their minds and read the book with an open mind and not be biased with it. And please support us. Thank you very much. Okay, hoe sê hulle? Dis nou vir broad-minded lesers hierdie. Okay, nou maar Frans, alle sukses. Ek glo die boek gaan Baie dankie. by die duisende verkoop nou na hierdie video. So begin dink aan die volgende een.